In die eerste plek wil ek graag met julle praat oor die woord, en misschien dat ek verkeerde woorde gekies, na aanleiding van hierdie skrifgedeelte, om te sê dat die woord van God is konstant, dat het die toets van tyd deurstaan. In vers 19 lees ons, en dit het hy vir ons die boodskap van die profete nog meer bevestig, en kyk waar gaan haal hy dit, van die profete se kant af gaan haal hy dit. En aan die kostbare woorde, wat eintlik die sentrale boodskap van die skrif is, in vers 17 sê, dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug, die ou vertaling praat daar, by die dood van Christus, en wie ek welbehaag het, hy het alles voldoen, hy het aan alles het hy geantwoord, aan alles is voldoen rondom die wyse waarop ons die voorreg het, om kinders van God te wees. Nou rondom hierdie konstantheid, as daar een misdaad situasie was, waarna twee mense betrok was by hierdie misdaad toneel, of wat ook al wat daar gebeur het, ons weet omtrent nooit wat daar gebeur het nie, om te kyk of een van hulle die waarheid praat, vat hierdie twee mense in aparte kamers ons nou in, en dan vraag jy dieselfde vraag. En die manier hoe die story dieselfde lyk en klink, verklaar of hierdie twee mense die waarheid praat. Ek weet nie wat altyd so werk nie, my kinders het nooit gewerk nie. Jy kom gou agter waar die waarheid, jy vergelyk die stories en die verhale met mekaar. En die woord is konstant. Dit moet dieselfde klink. Die boodskap moet dieselfde wees. En daar is my so spesiaal vanmorgen om net vinnig te noem rondom oor 1500 jaar waar die skrif geskryf is, was daar 40 skrywers en 66 boeke. En te midde van daardie skrywende boeke is daar net een boodskap. Net een boodskap deur die hele skrif met al sy nuances. En daarom as jy Adam en Eva reg verstaan en jy gaan begin om in Genesis, dan sien jy oral waar God werk met die mens om weer die verhouding met hom te kan versoen. Nou het hy met gee sy hart as hy vir hulle die 10 gebooie gee en sê, ek wil graag een verhouding met julle, ek gee sommer vir julle reels, kom ons hou by die reels, dan herstel ons hierdie verhouding en hulle kry dit nie reg nie. En dan die wonder van die Nuwe Testament met Jesus Christus, die uiteindelik van hierdie wat die profete voorspel het, is so kostbaar rondom hierdie boodskap wat so spesiaal is. Daar is so mooi konstante wat deurgetrek word van die profete na die Nuwe Testament. Kom ons lees gou 'n bietjie saam daar in 1 Petrus 1 vers 10 tot 12. Luister gaan mooi na hierdie woorde. In hierdie verband, dis die boodskap nou nê. In hierdie verband het hierdie saligheid hierdie profete wat die genade verkondig het wat vir die hele dis nou vir ons bestem is deeglik en noukeurig ondersoek. Dis nou die profete het ondersoek gedoen. Kyk 'n bietjie mooi. Die gees van Christus reeds in die Ou Testament het die gees van Christus wat in hulle was het vooruit verkondig dat Christus moet ly en daarna verheerlik moet word en hulle het probeer naspeur wat die tyd en die omstandighede sou wees wat die gees, Christus se gees bedoel. Christus het reeds in die Ou Testament die boodskap verkondig. Aan hulle is geopenbaar wat hulle geprofeteer het nie vir hulle self bedoel was nie, maar vir julle. En nou het dit, nou noem praat ek van die evangelie, die boodskap, so nou het die evangelie aan julle verkondig het en dit aan julle bekend gemaak deur die Heilige Gees wat van die hemel af gestuur is. So die Gees is weer in die Nuwe Testament. En dit is die dinge wat selfs die engele begeerig is om insig te kry. Kan jy die konstantheid sien? Julle hoef my niks te vertel van hierdie Bybel nie. Dwars deur in al hierdie boeke en al die jare is daar die een boodskap waarvan Christus reeds in die Ou Testament geken is. Dis nie die Nuwe Testament, natuurlik toe hy nou gebore is en mens geword, praat ons van hom as sy liggaam. Maar dit is so spesiaal om ook daar die Here te kan verheerlik, want daar is slegs een boodskap en die boodskap is vers 17. My geliefde seun. Daai woord geliefde seun en welbehaaglik sê, wanneer die offers gebring word in die Ou Testament, as julle onthou, is dit volmaakte offers gewees het, nee. God sê, dis die laaste offer, ek is nou tevrede. Welbehaaglik, dis my geliefde seun, dis die boodskap. En dis waar Petrus so opgewonde is, waarna in 1 Petrus so spesiaal skryf, om hulle aandag te trek op die wyse waar ons dankbaar moet wees,
vir dit wat God vir ons gedoen het. En dan natuurlik vandag nog, as ek dink aan die relevantie van die skrif rondom konstantheid, dan is dit so mooi in 2 Timoteus 3 vers 16. Die hele skrif is deur God geïnspireer. En het groot waarde, en ons het reeks hier oor gehad, ek kan onthou, om te onderrig, dwaling te bestryf, verkeerd deur die regte stel, en die regte lewenswyse te kweek. Dit is nie Ou Testament boodskap nie. Dit is vir hier en nou. Wil ek die naam van die Here aanroep, is ek so dankbaar om te sê, en vir selfs ons in 2024 ervaar ons dat daar slegs een boodskap is, en dis my broers en susters. Daar word vir Petrus gevra, wat moet ons doen, broers? Dan sê, bekeer julle, en laat julle gedoop word. Bekeer julle. Daar is geen ander manier waarop ons verhouding met die Here regkom nie. Dit beteken in jou tyd, in jou lewe moet daar 'n tyd kom. 'N mooi Afrikaanse woord. Jy moet jou nonsens nou laat staan. En op met die verskonings en die redes en die hoekoms en die waaroms. En as iemand anders se skuld dat jy is soos jy vandag is. Daar's net een boodskap. Bekeer. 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 Dis wat Petrus hulle beleef het, waar hulle so opgewonde is, wat die vuur was vir die apostels, wat uitgaan het en die woord gaan verkondig het. Stel nie belang aan hierdie swaar gedagtes en vrae en verskonings. Al wat hulle sê is, bekeer julle en laat julle doop. Ek sien ook daar, in terme van die wyse waarop daar stabiliteit is, en die skrif wat vir ons spesiaal, dan so uitstaan dat ek die grootste vrymoedigheid om dan maar weer te kan sê, hierdie my broers en susters, dit is die woord van God. Koester dit, want het bevat die woorde van lewe.